So here's what's going to happen next. If you didn't watch my last two videos, I would encourage you to do so, so you have a little bit of context to know what I'm going to talk about today. As many of you know, 90% of you, I presume, you already know that the Russians used for the first time ever in combat history an intermediate range ballistic missile. We initially thought it was an intercontinental ballistic missile, tomato, tomato. This is in fact worse. This is an intermediate range ballistic missile. Trump just said this about nukes possibly being hidden on Chinese-American farmland. We've never been so close to World War III as we are. Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ek hoop dat dit vir u tot waarde sal wees, want daar het weer 'n geweldige eskalasie in hierdie afgelope week plaasgevind in ten opsigte en in terme van die ontwikkeling, die sigbaarwording, wil ek amper sê, van die derde wêreldoorlog. Hoekom sê ek, hy word sigbaar? Omdat daar vele ontleders al, soos Emmanuel Todd van Frankryk, baie bekende intellektueel, Scott Ritter, wapeninspekteur van Amerika, kolonel Douglas McGregor, Richard Black, so kan ons deur hulle almal gaan, wat al in die verlede gesê het, ons is eintlik reeds in die derde wêreldoorlog. Nou die dag 'n artikel gelees, oor dat daar meer lande nou direk en indirek betrokke is in hierdie Midde-Ooste Oekraïne oorlog, as wat daar, met die verklaring van die Tweede Wêreldoorlog, reeds nou, direk en indirek, meer betrokke is, as toe dit die Tweede Wêreldoorlog genoem was. Baie aansluitend, weer eens by wat oom Niklas, oom Siener, vir ons gesê het, hy het by twee geleenthede gesê, die een het hy gesê, wanneer ons die Derde Wêreldoorlog sien, is hy reeds ver gevorder. Baie interessante profesie, waarby al hierdie kenners, en ontleders wat sê, ons is eintlik reeds in hom. Baie mooi aansluit, wanneer ons hom sien, is hy reeds ver gevorder. So hy is dan gevorder al, maar ons sien hom nog nie. En by 'n ander geleentheid het hom Siener gesê, dat die derde wêreldoorlog gaan op so snaakse, ek sê nou snaakse weens 'n gebrek aan beter woorde en beskrywing, dat dit gaan so half spontaan ontwikkel, dat die mense nie na die tyd presies sal kan sê, dis waar die derde wêreldoorlog begin het. En hy sê, gaan so eindig ook. Hy sê, gaan ook net weer afplat vorentoe en dan tot 'n einde kom. Amper weer ook, ons weet nie regtig wanneer, wat 'n dag was het die einde van die derde wêreldoorlog. So dit sal ons nou maar nog sien, maar ek dink wat ons allemaal nou toch baie duidelik sien, is hierdie eskalasie, die uitlatings van, dat ons eintlik reeds in hom is, maar nog nie sigbaar nie. Maar ek dink ons begin nou die sigbare, wil ek amper sê tekens van 'n sigbare derde wêreldoorlog. En dit word dan nou ook deur The Economist tydskrif word dit dan ook so vermeld en genoem. En in reaksie op dit sien ons ook dat Swede en Finland en Noorwe, kykers en luisteraars, het nou pamflette, het nou boekies en pamflette en elektroniese waarskuwings uitgestuur na hulle burgers. Ek dink Noorwe het dan 5 miljoen mense gestuur, waarin hulle 'n beroep doen, Finland, Swede en Noorwe, dat hulle burgers moet water voorberei, medies voorberei, iodine, tablette voorberei, water, brandstof, duktyp, seker om die vensters te kan toeplak, vir radiasie en alles wat ook al in daai oorlog dit mee saam sal gaan. Ek sal dalk vir u 'n video ook speel van in China, waar daar nou drones, hommeltuie, opstyg soos swermsduwe. Ek het om hierdie week gesien en interessant dat die ou dit beskryf as swerms. En hoekom ek sê interessant, is dat Alois Ullmeyer, wat in die vroeë 1960s oorlede is, het gesê dat hy sien vliegtuie, maar ek dink dit was hommeltuie, so swermsduwe uit China uit opstyg. So baie interessant dat jy nou 'n video sien van hierdie swerms wat opstyg. En dan die profesie van 60, 70, 80 jaar gelede, wat iemand al oorlede is, dan nou reg voor jou oë in vervulling kom. So geweldig baie profesieë
van betroubare profete, knegte van die Vader, genederige knegte, wat dit dan so akkuraat vir ons voorspel het. Dan het ons gehoor ook, Putin homself het gesê dat hierdie intermediate range ballistiese missiele, wat Oekraïne nou afgevuur het, missiele van die Amerikaners, die Attackams, wat hulle hele paar van afgevuur het, as ook Storm Shadows van die Britte, en ook dan nou Skelp, wat ek nie al weet of hulle dit nou al afgevuur het in hierdie week nie, maar Storm Shadow en Attackams van die VSA in Brittanje, weet ons is in hierdie afgelope week gebruik. 'N geweldige eskalasie, so eskalasie dat Putin sê, hierdie gebruik van hierdie missiele, binne in Rusland in, sal lei tot 'n oorlog tussen NAVO en Rusland. Dis 'n derde wêreldoorlog, sigbare derde wêreldoorlog. Ons is reeds in hom, kykers en luisteraars. Hy gaan nou net sigbaar raak. Tot op so 'n punt laat die media in die breë stroom dit nie meer sal kan wegsteek vir die publiek en die burgers van die wêreld nie, maar almal sal dit sien. Ons sien dat Sergei Lavrov, die minister van buitelandse sake, het ook gesê dat hierdie missiele kan nie afgevuur word en nie begelei word deur Oekraïne. Oekraïne het nie die fasiliteite, die vermoë en die meganismes om hierdie inligting eerstens te verskaf en tweedens dan die begeleiding dan nou in reaksie op die inligting op die teikens dan nou in Rusland. En hy sê daarvoor het hulle Europa of die VSA en die VSA nodig om dit so in werklikheid is die VSA en Europa dan nou in hierdie week wat verby is, sigbaar betrokke in die oorlog teen Rusland. Geweldige waarskuwing wat Putin, Sergei Lavrov, ons weet hy's 'n baie kalm beredeneerde, ek sien hom definitief as loshande op hierdie huidige oomblik, as die beste minister van buitelandse sake in die wêreld, is Sergei Lavrov. Baie kalm, baie koel, ooreageer nie, maar jy kan maar luister na wat hy sê. Dan sien ons Sergei Markov, wat ook 'n segsman van Putin is, hy waarskie dan in kort net dat Brittanje kan voor die einde van die jaar, teen die einde van die jaar dalk, in skuilings hierdie kerstyd, noem het nou maar so, soos die wêreld dit noem, Christmas, kan hulle in shelters, in skuilings dan nou deurbring. En dan Maria Zakharova, 'n segsvrou van die ministerie van buitelandse sake van Rusland, sê ook baie duidelik dat Putin het baie duidelik gesê dat hierdie kan gaan en kan nou ontwikkel tussen 'n oorlog dan nou tussen NAVO en ook Rusland, wat dan nou weer eens sigbaar derde wêreldoorlog sal wees. Ons sien dat David Sachs, hy het ook gewaarsku dat hierdie gebruik van hierdie missiele hierdie week is 'n geweldige eskalasie. Scott Ritter het daarby aangesluit. Hy het gesê, behalwe dat dit 'n eskalasie is, net die VSA, Europa, NAVO, het die vermoë, die meganismes, die masjinerie, die toerusting, om hierdie missiele te kan begelei na hulle teikens toe. En dan Richard Grenell, die volgende sekretaris-generaal, wat nou in die tweede administrasie van Trump sal dien, hy het gesê dat hierdie week se aanvalle op Rusland, veral dan nou volgens Sergei Lavrov op die Bryansk gebied, dan nou binne in Rusland, het hy gesê, Richard Grenell, die sekretaris-generaal, to be, om te wees van die VSA in die tweede Trump-administrasie, het gesê dat hierdie het nou alles verander. Kykers en luisteraars, en dan The Economist het vir ons gesê dat the allowing of this missile strike deep inside Russia is the start of World War III. So ek dink, dit is net hierdie week, kykers en luisteraars. En dan lees ek vanoggend weer Esegiel 38:39 en dan besef ek maar net weer eens, waar God vir Ros sê, dis Rusland, hy sal hom in die kakebeen hak en hy sal hom uitlok om uit te trek vir die oorlog. En hierdie is maar net 'n hoeveelste uitlokking. Ek het in die verlede al in video's vir julle gesê dat die uitlokking van NAVO wat al hoe meer ooswaarts uitgebrei het, al hoe meer, soveel so, dat NAVO-lande soos Estonia, Latvia, Lithuania, Roemenië, Finland, nou Swede, wat onlangs in NAVO deel geraak het, laat hulle letterlik almal ooswaarts uitgebrei, teen al die verdrae
wat in die verlede gesluit was tussen Rusland en hulle en hulle en Rusland, is daardie verdrag absoluut die wind ingeslaan en het hulle al hoe meer uitgebrei. 'N uitlokking, né? Ons moet onthou, kykers en luisteraars, dat ons Skepper, die Vader, die Ek is wat ek is, hierdie is sy raadsplan wat besig is om uit te speel. En ons sal dink wanneer hy 'n hak in die kakebeen van Rusland sit met al sy bondgenote, wat Esegiël baie mooi beskryf, wat presies die bondgenote is wat Rusland nou het en besig is om te kry. Soos die kassiete, maar kom ons gaan nie nou te in detail in nie, want daar is soveel detail, dit maak my so opgewonde om 'n 2400, 2600 jaar ouwe profesieë te sien, wat reg voor jou oë, in die fynste detail, besig is om uit te speel. Ja, dis geweldig om te weet, kykers en luisteraars, ons God leef. Hy leef. Hy leef. Net hy, net sy gees, kon vir 'n knegt 2600 jaar terug, so akkuraat voorspel het wat u en ek met ons oë nou besig is om soos 'n fliek voor ons af te speel. En hy het gesê, onder andere, jy kan alles gaan lees, dit is so mooi, jy moet toch dit gaan lees, al die toekoms lê ons in die woord opgeskryf. Maar ja, hy sê dat Ros sal uitgelok, God sal hom uitlok, dan sal ons miskien dink, ons moet nou uit die hemel uit die uitlokking sien, nee, alles wat op die aarde gebeur, gebeur binne die raads, die volmaakte raadsplan van ons Skepper, alles wat hier gebeur. So elke uitlokking van NAVO wat ooswaarts uitgebrei het, die staatsgreep wat in 2014 in Oekraïne plaasgevind het, die staatsgreep waarna daar die uitlokking begin het teenoor veral Luhansk en Donetsk provinsies in die Donbas gebied, waar hulle Russies byvoorbeeld begin die taal begin verwyder het uit die skole uit, uit biblioteke uit. Verder aan het hulle oorlogmisdade gepleeg teen burgerlikes van daardie provinsies, en so het van 2014 af geëskaleer, met hoeveel waarskuwings, en ewentueel het die Russe toe nou die oostelike deel van Oekraïne ingeval. En dit gaan nie hier oor of 'n mens kant kies of iets, ek sê altyd vir u, mens moet objektief 'n ding kan ontleed, en die ontleding is eenvoudig, die uitlokking is eenvoudig, as jy moet intermediate range ballistiese missiele in Rusland se gebied diep binne Rusland begin aanval, dan het ek vir u gesê wat het Sergei Lavrov gesê, ek het vir u gesê wat het Putin gesê, wat het Sergei Markov gesê, wat het Maria Zakharova gesê, wat het David Sachs gesê, wat het Richard Grenell gesê van Amerika, Scott Ritter van Amerika, Douglas McGregor, so kan ek hulle almal noem, wat hulle gesê het oor hierdie eskalasie. En ek dink die Economist is som het vir ons eintlik baie mooi op in 'n voorblad, en dan die aanhaling uit die Economist, that allowing a missile strike deep inside Russia is the start of World War 3. Wat verrykende gevolge gaan hê. So net om terug te kom, die uitlokking dan nou, die laaste hierdie week, intermediate range missiele, ballistiese missiele, in Rusland in, is mos 'n uitlokking. Is net nog 'n uitlokking. En sien jy hoe akkuraat is die Bybel? God sê, ek Ros, ek sal jou uitlok, jou aan die kakebeen hak, om uit te trek vir die oorlog. Daai oorlog het al 2 jaar gelede begin. En ek het al by geleentheid vir jy gesê, om sien het gesê, 'n bloedige burgeroorlog in Oos-Europa sal die begin wees, sal aanleiding gee tot die derde wêreldoorlog. En dit het reeds gebeur, 2,5 jaar gelede, min of meer, amper al meer, waar die Russe Oekraïne ingeval het. En dis 'n bloedige burgeroorlog in Oos-Europa. Daar sal 600-700 duisend slawiese mense in hierdie oorlog se bloed gevloei en is oorlede, behalwe sekere miljoen en meer gewondes. So, 'n bloedige burgeroorlog. En ons sien die eskalasie van daar af. En dan sien ons ook dat Richard Grenell, die volgende sekretaris-generaal van die VSA, sê, hierdie aanval, hierdie week, verander alles. Kykers en luisteraars, jy kan vir jyself dink, wat se uitwerking gaan so oorlog hê. Ek het in vorige video's vir jy gesê, die brandstofbeskikbaarheid, die ru-oliebeskikbaarheid uit die Midde-Ooste uit, ek gaan nie alles herhaal nie, gaan kyk hierdie video's, gaan definitief stremming op
Ek praat nie eens van stremming op ons ekonomie. Produkte wat moet inkom in ons hawe by Durban, vragte wat moet op die see kom. Tydens die derde wêreldoorlog, kykers en luisteraars, laat ons mekaar nie blaf nie. Laat ons soos Joe Biden gesê het 2-3 jaar gelede toe hulle praat van tanks en F-16 vegvliegtuie vir Oekraïne teen Rusland, toe sê, don't kid yourself, moenie julle self blaf nie. You're talking third world war. Nou is die F-16's daar, die tanks is daar, en intermediate range ballistiese missiele is nie net daar nie, kykers en luisteraars. Hulle is al 'n geruime tyd daar. Hulle word nou gebruik en afgevuur. En ek het vir hierdie aanhalings, die uitlatings en die reaksie van Swede en Finland en Noorwe gegee, genoem, waar hulle vir hulle mense sê. Jy moet onthou wanneer hierdie oorlog uitbreek, watter kant Suid-Afrika ook al heen gaan en val die regering, kan ons begin oproep. Kan sê alle jong seuns tussen 18 en 35 of 45 word opgeroep. Dit is so eenvoudig as wat dit is. Dis wat gebeur in 'n wêreldoorlog. So ons gaan 'n totale ander dispensasie in. En ek dink enige iemand wat dink dat alles gaan normaal wees vir die volgende afsienbare tyd, leef, soos my ma gesê het, in 'n gekke paradys. Maar ja, mag u wat hierdie video kyk, mag u wat ag gee op die profesie, mag u wat ag gee op die woord van God, sy knegte, soos Jesegiel, soos Jeremia 30 en 31, of 29 en 30, ag, vele profesieë wat nou voor ons oë in vervulling, mag u wat daarop ag gee, mag u dan soos die woord dit ook sê, dan en oom Siener het eintlik baie mooi ook gesê het, vir hulle sal dit nie so donker wees nie. Vir die res gaan dit so donker wees, dat oom Siener sy hand voor sy oë nie kon sien nie. Maar ek dink vir die wat ag gee, wat weet, oom Siener het gesê vir die wat weet, wanneer weet jy? Wanneer die profesie van die woord van God ken. Die moderne profete wat hy jou gegee het, wat aansluit by die profesie van die woord van God. Wat aansluit, wat bevestig, wat vir jou nog meer detail gee. Om op dit ag te gee, en op die tekens van die tye, hierdie uitlatings, deur al hierdie leiers van volke en lande, want dis die uitlatings wat ek nou vir u genoem het, gaan wys op die skerm, en as 'n mens daarop alles ag gee, die profesie wat by hierdie fisiese vleeslike gebeure begin aansluit, dan kan jy jouself in 'n beter posisie plaas. Sterkte en seën vir u, tot 'n volgende keer. Mooi week, ons praat weer. Tot ziens.